Jesus het ook nog iets belangrik gedoen voor hy opgevaar het. Jesus het aan sy disippels beveel en 'n groot opdrag gegee om uit te gaan en die evangelie te gaan verkondig en disippels te gaan maak van alle nasies, volke en tale. Dis nie al nie. Hulle moes hulle doop en hulle moes hulle leer. Wat moes hulle leer? Om alles te onderhou wat Jesus Christus hulle beveel het om te onderhou. Nou dit is vir my so 'n mooi ding. Dit is een van die laaste goed wat Jesus Christus gedoen het op aarde. Hy het sy disippels toegerus en 'n opdrag gegee wat hulle moes gaan uitvoer het. En dan is daar net so gedagte wat ek selfs julle en die mense wat hier wil kyk mee moet nalat. Want dis iets wat ons ook baie sê van Matteus 28. Hoeveel van ons in vandag se lewe doen dit nog? Hoeveel van ons is nog gehoorsaam aan Jesus Christus se laaste woorde hier op aarde toe hy gesê het, gaan uit en maak disippels van alle nasies, volke en tale. En ek dink ons skiet so tekort as Christene in geheel van dit. Nie net 'n kerkie, maar ek dink die hele Christendom skiet so tekort aan dit.